Welkom by ons video oor die opstel van 'n effektiewe versoek om voorstel, RFP. Ons sal jou deur die noodsaaklike komponente van 'n RFP lei en verseker dat jy die beste voorstelle vir jou projekbehoeftes kan aanvra. 'n RFP is 'n formele dokument wat gebruik word om voorstelle van potensiële verskaffers in te samel. Dit sluit 'n projekoorsig in wat die doelwitte en doelstellings uiteensit en verskaf agtergrondinligting oor die uitreikende organisasie. Die omvang van die werkafdeling beskryf spesifieke take, lewerbare items en dienste wat benodig word. Dit definieer die tegniese, funksionele en operasionele vereistes nodig vir die projek. Riglyne vir die indien van voorstelle is noodsaaklik. Spesifiseer hoe en waar voorstelle ingedien moet word, die sperdatum vir indiening en die vereiste formaat en inhoud van die voorstel. Evalueringskriteria word gedefinieer om voorstelle te beoordeel op grond van ervaring, koste en tegniese vermoë. Die dikeringsproses en tydlyn vir die hersiening van voorstelle word ook beskryf. Kontraktuele bepalings en voorwaardes beskryf belangrike aspekte soos betalingsskedules, aflewerings en prestasiestandaarde. Wetlike of voldoeningsvereistes word ook in hierdie afdeling gespesifiseer. Kontakbesonderhede word verskaf vir die persoon of span verantwoordelik vir die beantwoording van vrae. Instruksies vir die aanvraag van verduidelikings of bykomende inligting is ook ingesluit. Ten slotte, 'n goed voorbereide RFP is noodsaaklik om projekvereistes duidelik te kommunikeer en die beste verskaffer te kies. Dit verseker 'n mededingende en billike keuringsproses wat voorstelle met projekbehoeftes in lyn bring. Dankie vir die kyk.